Groot eerbetoon vir reuse prestasies. Die ontvangers word voortaan geëer as gesiene lede van die ordes. Die mense van Suid-Afrika bring hulde aan hulle almal. Daar was jong sporthelde soos Caster Semenya, Cameron van den Burg en Fanie van der Merwe. The Order of the Baobab in Silver is awarded to Raymond Ackerman. En ook gryses soos sakemanne Raymond Ackerman en Chris Bol. Anders sou nooit hul toekenning self ontvang nie en is postuum vereer, soos Frederik van Zyl Slabbert, wie beskryf is as 'n bemiddelaar. Sandra Prinsloo het die Orde van Ikhamanga ontvang. Sy het in die 80's 'n opskudding veroorsaak toe sy 'n swart akteur gesoen het in die toneelstuk Miss Julie. Is dit nie 'n ongelooflike verligting dat ons staan waar ons nou staan, dat iets soos daai soen vandag glad nie opslaa sou maak nie. Ek dink dis wonderlike verligting. Ek dink nie het gevoel is nog nie 'n waarheid nie, dat dit nie moontlik is nie. En nou het dit gebeur en dis wonderlik, ja. Dit is absoluut 'n ongelooflike eer, so ek voel, ja, ek voel baie goed, ek voel lekker. No, I feel privileged and honored, to receive such opportunity like this. I feel like I'm still young, to receive such honors. Vorige ontvangers van die Orde van Ikhamanga sluit in Natalie de Tooy, Gary Player, André P. Brink en Ingrid Jonker. Zuma het gesê diegene wat vandag hier vereer is, verdien dit deur en deur, aangesien hulle voetspore duidelik in Suid-Afrika se vryheidspad gesien kan word. Daniela van Heerden, eNuus, Pretoria.